Oké, maatjies, ek gaan gou 'n storie lees vir julle. Nou hierdie week het ons ook gedurende die week oor reënboog gesels, oor 'n reënboog en onder andere 'n liedjie saam 'n liedjie gesing oor 'n reënboog. Goed, so ek wonder of julle die kleure van die reënboog kan onthou. Kan jy dit onthou? Rooi, oranje, geel, groen, blou, pers, pink. Nee, 7 kleure. Wys gou vir my 7. Dis een handjie vol en 2 vingertjies. Goed, so Juffrou gaan vandag vir julle Noag se storie lees. Noag in die Bybel, want hy het 'n boot gebou en God het eintlik 'n reënboog vir hom gestuur om vir hom as 'n teken dat hy nooit weer die aarde sou vloed nie. Of vloed sou stuur, wat so groot is soos daai keer nie. Goed, kom ek lees vir julle. God was een keer baie hartseer, want sy kinders was sleg, deur en deur. Elkeen het gedoen net wat hy wou, sonder om ooit daarmee op te hou. Daarom het God besluit, kom ek wis die wêreld uit, maar terwyl hy aan sy planne werk, ontdek hy een man opreg en sterk. En daar is daardie een man, Noag, goeie man. Sy naam was Noag en God het gesê, ek wil eerder 'n nuwe wêreld hê. God sê toe Noag moet 'n houtboot maak, so groot dat dit byna aan die wolke raak. Hoekom so groot? Ek sê jou gou, die boot was vir al die diere gebou. Twee kom die diere aangestap, totdat hulle 'n pad na die boot toe trap. So daar is die baie groot boot wat Noag gebou het en hulle noem die boot 'n ark. En die ark was so groot omdat dit baie diere moes huisves vir 'n baie lang tydperk en hulle kos. So daar is die ark. Ons wys eers die prentjie. Daar kom al die diere aan. Twee honde, 2 katte, 2 apies klein, 2 bokke, 2 koeie, 2 skoenlappers fyn, 2 springkane en 2 ganse kom by. En 2 voeltjies sal ook 'n plekkie kry. Olifante en krokodille kom ook 2-2. Daar is selfs 2 slakke. Hulle is stadig, oewee. 2 varke, 2 skape en 2 duwe daarby en baie ander wat nog hulle sit moes kry. So daar is al die diere wat hulle nou genoem het op pad na die ark. En daar kom die reën. God het mos gewaarsku, daar kom groot reën, dis hoekom jy die boot moet bou, die ark moet bou. Toe sê God, Noag, gaan haal jou vrou, vat jou seuns en gaan die boot in, gou. Die reën het hard begin val, tot daar net water was. Ja, dis al. Vir 'n jaar lank het die boot op die water gevaar, totdat Noag een dag weer land gewaar. Noag en sy gesin en die diere was bly, want hulle kon gou weer 'n bly plek kry. Dit daar begin die reën opgeklaar en hulle het weer vir hulle gaan bly plek soek op die aarde. Nou hier kom die reënboog deel. Kom ons vas stel. So die boot het toe gaan bo op 'n berg gaan rus, gaan stop. En toe die water weer begin sak van die vloed. En daar stuur God 'n reënboog. En daar's Noag en sy familie. Sodat mense hierdie dag altyd sal onthou, stuur God 'n reënboog, helder en blou. Dis 'n belofte wat God aan ons maak. Die wêreld sal nie weer onder water wegraak. Ja, Noag was 'n goeie man. Ter wille van hom maak God 'n plan. Hy het die Here gedien en altyd bly glo. Hy het reg gedoen, al was die wêreld nie so. So almal in die wêreld was sleg behalwe Noag. Hy het goed gedoen en God gedien. Dis hy. Kyk, daar is nog een prentjie. Goed, maatjies, so die eerste reënboog was eintlik 'n teken van God, wat God gestuur het om vir Noag te wys, ek sal nooit weer die hele aarde vloed nie. OK, want hierdie keer het hy die aarde gevloed, sodat alles dood gegaan het, behalwe die diere op die ark en Noag en sy gesin. So baie reën, dat die water opgestyg het tot bo alles. En al wat oorgebly het, was hierdie boot. So,
as ons die reënboog sien, moet ons onthou dat God beloof het, hy gaan nooit weer so baie reën stuur nie. Goed maatjies, ek hoop julle die storie geniet.